Hey, There we are. sit op. Nice to have everyone on the show. Namibia and the rest of the world. Nice to have you with us. Ek sien dit is 15:15, so ek vra om verskoning want toe jy my gebel het, het ek nog vasgeslaap. Ja. 9:45. So ek het nie eers behoorlik gestort of iets nie. Ek het net gejaag om hier te wees. So ek vra om verskoning ons so laat is vir ons. Awesome. Ja. Het jy jou vakansiedag geniet? Ek het jou verlang. Baie dankie. Ek was 'n nurse. Ek het gister 'n wit uitrusting aangehad so Chef Terry hier agter ons vandag. Chef Terry nurse ons vandag met lekker kos. Maar en ek het so 'n wit kopdoek ook aangesit want ek moes vir liefste Mona versorg gister. Sy was en is nog steeds siek in die bed. Ai tog. Ai Gaan Mona. glad nie goed nie. Hoe dan nou? In elk geval so my dag gister was redelik bedrywig geweest. Maar myne was baie lekker. I had a fantastic day. It was really great. Spent the time with my loved ones at home. It was just great. So ons dag vandag is die 5de Mei. Ek het amper gesê ons is halfpad deur die maand, toe besef ek ons is nou nie so ver in my maand nie, maar ons is redelik op pad na wat ek eintlik bedoel is die bietjie koeler dae van die jaar. Yes. Hier in Namibia. Maar gepraat van koeler dae, ons het vanoggend 'n pragtige windstil oggend met 'n hele klomp wolke in die lug. Wat beduidend is van een van twee goed, of reën, moontlike reën of koue, een van die twee. Yeah, I've got to be honest with you. With the weather as it is now, it is actually the perfect temperature. Yeah. No wind, nothing. Yeah. Here in Windhoek, it is just great. And what is really cool about Windhoek is that there are so many people out of Windhoek. Jy kry nou parkering. Wel, vanoggend was weer eens 'n oggend geweest. Dit was amper soos 'n Sondagoggend. Right. Want dit was stil in die strate. Ek moes toe nou agter 'n brood aanjaag. Okay. Dis nie haar naam of haar noemnaampie nie. Dis 'n ding wat ons nou gaan eet. Yes. En kan jy glo ek kon vanoggend nie 'n baguette by 'n supermark kry nie. Uiteindelik besluit ek gaan nou maar Superspar toe. Right. En dit was die enigste plek wat my regtig kon help. Die ander plek is soort van Slumberland. Okay. Toe ek daar instap, is julle wakker? Nee, dit kook nog, dit braai nog. Het julle slapchips? Nee, ons wag vir die olie om warm te word. So dit was werklik vanoggend so Sleepy Town, Sleepy Hollow Windhoek op hierdie Vrydag, maar dit is baie stil in die dorp. En is ook eintlik nogal redelik stil hierso by ons. Tia Skutte is op. Hallo Tia. Hallo Tia. Nice to see you. En ons het vir Piet, hy's op. En vir Zelly. Môre Piet. Ja, ek en Piet het 'n bietjie gister was ons nou Kasinga dag. Ja. So ek en Piet het so 'n bietjie op Facebook ook gesels oor die hele geskiedenis. I'm one of these historic war events lovers. I just love going into the history of all kinds of wars en enige oorloë. Jy moet nogal baie lekker. Ek doen ook maar ek hou van die 1400s. Dit vir my is 'n ongelooflike era van Mongols en die Ottomans en almal. Dit vir my daai tydperk was ja, nee, hulle het aangeteel, gemoor, vermoor, vraai en ander eier. Yes. Maar dit was hulle lewens gewees. Jy weet, in die een nuwe koning vra van die ander koning nadat omtrent 20,000 soldate in 'n nag oornag in 'n skermutseling dood geslaan, gesteek en met assegaai en boog, pyl en boog doodgeskiet is. Toe vra hy wanneer eindig hierdie goed? Toe sê die ouer koning vir hom, toe sê vir hom it doesn't stop. It never stops. Want soos die een power kom, wil daai Hallo Doc. Hi Doc. Everybody, this is Doctor. Medicine. If you're his friend, you're allowed to call him Doc. Hi Doc. Doc is one of the bestest waiters here at Nico's Pub and Grill. Nogal Kasparov. Awesome. Yes. Kasparov. Over and above that, he brings us on Fridays our beer. Is that he also brings us our coffee. Ons daily tonic. Baie dankie Doc. Baie dankie Doc. That's for Chef Terry. So terug by die koning se gesprek, toe sê die een koning vir die ander een, hy sê toe net hy sê weet jy wat soos wat powers verander. Yes.
as jy's nou die nuwe jong koning, Okay. dan jy het nou weer planne vir jou eie mag en jou eie krag en jou eie welwillendheid teenoor jou nasie en hy sê in die proses kom daar armoede, in die proses kom daar moord, in die proses kom daar oorlog. Hy sê so die proses eintlik van menswees verander nooit nie. Die speletjies verander. Die manier wat oorlog gevoer word, jy Don't you weet. think that we as humans, we've got the fine capability of just killing ourselves? We got the fine capability of killing each other softly with words sometimes. Aha. Wat erger dink ek is 'n koel deur die kop, want dis instant. Jy weet, as mens dit nou so mag noem. Gepraat Isn't there a van song in there somewhere? Killing me softly with his gun. Ja. Something like that. Gepraat van killing you softly, vandag gaan ons jou rustig aan die slaap sis met 'n heerlike maaltyd. Hulle noem dit die Gatsby. Yes. Die Gatsby wat echt uit die Kaap Chef is. Terry. En dis hoekom Chef Terry hier by ons is. Here's yours. So, Terry. he is one of our favorite contributors. Chef Terry. Terry has basically cancelled his entire long weekend for us. Ja. He was going to go to some health spa in the desert. Ja, And he said, no, he'd rather be here at Infostream. Chef Terry het al hy het al eergisteraand gepak. Ja. Om gister te ry om vandag hier te wees. Weet jy hoe happy is ek dat jy weer by ons kuier? You do realize that you've got fans here. Wie? Zelly says, hello, Terry. She saw Hello, you in the Zelly. background. Piet Spies from Bloemfontein. Hallo Piet. Piet het beloof hy kom kuier vir ons in Namibia. En Ja. dan is hy op die show. Dis hy. Natuurlijk, hy sê Cheers. ook, hallo, Yes. Terry. So you've got some fans here. Ja. Fantastic. No? Dis hy. Cheers. Yes, it's been a while. Ja, verseker, maar baie dankie, dan gaan hy. If you are in Windhoek, as jy in Windhoek is, en jy het niks om te doen nie, kom maak 'n draai hierso by Nico's Pub and Grill en geniet 'n koue biertjie met die Infostream span. Ons het al 'n hele paar mense hier so om ons. En ja, Wat saam kyk. Chef Terry, ons gaan nou op jou vraag en gou vir ons praat oor die ingredients van die Gatsby. 100%. Great Gatsby. Ek weet dis van die kosse wat jy lief is om te maak. Maar ons It's like gaan a comfort food. ja, lekker en dit is lekker vir die naweek. So as jy nou lui lekker by die huis sit en jy dink, wat gaan ek vir die familie maak? Al wat ek kan sê is jy maak een brood en Yes. dan almal kry kos. Ons gesels nou met jou. so we've got Freddie Mills van Swakop. Hy's ook op. Hallo Freddie, gee groot drukkie Môre aan Swakop Mats asseblief. honders. Julle kan ook Môre. 'n draai hierso by ons kom maak. Vir 'n slag. Ja, want ons het Ochiwarongoors wat volgende week kom. Ja, jy is heeltemal reg. Jy het gesê hulle kom kuier. Ja. Volgende week gaan weer onthou net volgende week is 'n baie belangrike week. Ons het sulke vetpryse om weg te gee Yes. vir Moedersdag. Oh yes. En dan het ons een prys gekry van 'n lodge, ja. baie bekende lodge. Dis 'n eksklusiewe prys van hulle topkamer en dit gaan gepaard met 'n baie groot event wat by die lodge plaasvind. Dis die annual fly-in safari. Okay. So ons gaan weer 'n maandag daarvan vertel. Julle moet nie hierdie volgende week misloop nie, want ons mammas die pryse is uitsluitlik vir die mammas. Yes. So jy kan dit nie wen nie. Philip van Antwerpen is ook op. Hallo Philip. Waar is hy vandaan? Philip is, ek weet nie waar hy nou is nie, maar hy's van Windhoek. Okay, Philip, maar sê vir ons waar kuier jy as jy in Windhoek is? Kom kuier saam met ons hierso by Nico's Pub and Grill. Ja. En Annelies Liebenberg, sy sê sy moet werk. Nie almal van ons is met verlof nie. Jy sal nie glo nie, Annelies, maar Dirk en ek werk op hier oomblik. Ja, Dis ja. nie asof ons met verlof is. Hierdie geniet ons werk, right? What kind of a job? Nee, You dit know, I've got to tell you something. We live in the best country in the world, no? And we have the best job Ja. ever. Have you ever noticed? En wie- Wat wil jy nog hê? Kom ek kan Ons het is die beste die chef. beste chef. Kan ek vir jou nog iets kan ek vir jou nog iets beste bygee? Ja. Namibië is gister die eer gegee van die land wat die vryste pers het What? in Afrika. Sure. Press freedom. The most press freedom country in Africa. Well, So dis hoekom ons doen wat ons doen. well, then we have to Dan kan toast ons to kan our cheers. fellow colleagues in media, Press freedom the journalists. and This one is on you. ja, and food Cheers. freedom. Sê Chef Terry, cheers, dan gaan hy daar. Sorry to interrupt. Ja, jy's welkom. Your eggs. Wat My eggs. wat vir my is? Oh, those. Easy over. Well, Well Easy done. over. Scrambled.
Kyk, sunny side up, I Sunny guess. side up. ek gaan hom by Sunny jou side los. up is really nice on a Okay. Gatsby, On a because Gatsby. then all the yolk Okay, runs kos down doen into dit. the Dan, other. dan. Sunny side up. Thank you, Terry. We didn't know that we had choices like For a moment I was worried there. You know. Sure. Zino Farmer is ook op die show. Hallo Zino. Kom Zino, jy is in Windhoek. Jy kan ons hierso nou 'n biertjie kom geniet met Infostream. Ja, sommer by chef by Nico's Pub and Grill. Philip werk, maar hy kyk na ons. Ja, dis Ja. reg. Dit is heeltemal goed, dit maak nie saak nie. Kom ons vat vinnige breek Yes. en dan kom ons terug kyk ons net so na die headlines van die koerant. En dan gaan ons kos maak as chef Terry is klaar besig. Ons wil ook vir Wynand Reed sê baie dankie namens die feeskomitee dat hy vandag die kole gebring het. Sonder Wynand Reed Het ons nie kole en Julia sou ons vandag nie die kos. so is die kos gemaak en dan is vandag met die eiers nou daar in die son gesit. Ja. Of daar op my kar se manifold. Maar in elk geval dit maak nie saak nie, dit is getroue vriende. So kos is nou weer terug. En daar sê baie dankie vir die van julle wat saamgesels. Kaffee het my nou net bly gemaak gesê ons het al 11 mense wat saam met ons gesels vol. This morning live, and of course we are on YouTube as well. I just haven't got my YouTube open, but I'll do it in the next couple of moments Ja, ons after we've looked at the newspapers. Ons YouTube, ek het nou net gekyk, hy loop lekker. Loop lekker. That's it. Ek wil net voor ons oor die koerante gesels wil ek dan net vir ons amper sê gesneeuwelde vriende. Vir ons beseerde, ek word nog gesê gesneeuwelde vriende want ek en jy het oor oorlog gepraat. O ja, dis reg. Toe wil ek nou vir ons gesneeuwelde vriende sê kom ons praat oor die You know Vikings en who we must be in touch with sometime? We go to the we in touch with the moths ja, of Namibia here in ja, Windhoek. the Moth Memorial. What is his surname? I think Antonissen. And we'll try and get a war expert Ja, toe on the shows next time. That'll be really cool. ons kry sommer Somebody that actually knows war history dan doen. ons. okay, ja, goed. Ja. Ons kan dit doen. Maar die gesneeuwelde vriende waarvan ek gepraat het, is eintlik beseerde oud kollegas. Joepnel en Christo Duran. Yes. Ons hoop dat julle sterk baie vinnig aan. En Christo het gister vir my gesê hy het nog baie pyn na sy knieoperasie. En ons hoop dat Joep ook vinnig gesond word. En dan via Piet en Ansa en so meer stuur asseblief al my liefde groete vir ons pappa wat met baie pyn in die bed lê en hy's gister uit die hospitaal ontslaan, maar sterkte en beterskap. Ek het dit vir julle ook ge-WhatsApp. Ons het nou 14 mense op. En dit sluit ook Wilhelm de Wet in. Dit is Wilhelm en sy span. Hulle doen ons AgriTurf. Ons het nog vir een of ander tyd 'n groot interview met Wilhelm. Wilhelm, dis lekker om jou te sien. Chantel, wie's mooi is ook op. En Philip sê hy kan twee dinge dieselfde tyd doen. Ja, dit is nogal iets. Vrouens kan dit doen. Ek sal weer as ek hier klaar is, gaan ek weer vir Monna sorg. Vir al die liefde in die bed gee dat sy en vir die ander van julle wat ook oulik is. Ek kan nie by almal uitkom met 'n broodjie en met 'n yoghurt nie, maar in ons Infostream hart en siel vir almal van julle wat oulik is vir hierdie naweek. Miskien is dit 'n goeie tyd om bietjie siek te wees, want dan kan julle rustig wees by die huis en net aansterk vir volgende week. Ja. Wat het jy in die koerant vandag? Okay, so in the newspapers this morning, this is a big thing, Dirk. And jy het nou net, you touched base on this. The German daily, the Allgemeine Zeitung, is reporting on this. And maybe I'd like to just bring this a little bit more to the forefront. I know it's Food Friday, but they are reporting that Namibia, in terms of Africa, is in position number 1 when it comes to freedom of the press, press freedom. As far as we as far as the newspaper is reporting here,
is that Namibia has basically dropped in the world rankings, okay, from Is it? from position number 18 to 22. To 22, But be that yeah. as it may, I don't, statistics are statistics, and they can be interesting and all that kind of stuff. But for our international viewers on Infostream Namibia, I think, especially for investors that want to come into Namibia, this is very important news. It does show to the rest of the world, although we've got some trouble in Namibia in terms of corruption and thievery and criminality and all that kind of stuff. This actually speaks a lot in terms of Namibia's transparency and also in terms of Namibia's democracy. You've got to remember that Namibia got its democracy at the United Nations. Ja. Okay, and in 1990 we became independent, and this actually is a fantastic step into the right direction when it comes to our politics as well. Ja. Verstaan jy wat ek probeer sê? Heeltemal. So we all know that we have, and I don't want to talk politics now necessarily, that we've had the ruling party and all that kind of stuff and what, but we are certainly seeing a shift trend in Namibia when it comes to politics. And the fact that Namibia is able to call itself the #1 country when it comes to press freedom, that is absolutely fantastic, I think. And I don't know what you guys think in terms of Namibia's democracy. Ja, nee, ek dink is 'n baie waar woord. En president Hage Geingob het gesê vir hom is dit baie belangrik. Hy sal sorg solank hy president van hierdie land is dat hierdie status behou word. Ja. Onthou net dat in terme van die wêreldlande waar Namibië 22ste is ons beter geplaas as die Verenigde Koninkryk, Frankryk en België. My word. En die land net naas ons, dink ek in terme van persvryheid is die Seychelles. Maar nou sê die oud joernalis Gwen Lister, sy is baie bly en sy het haar vreugde uitgespreek oor die posisie wat behaal is, maar sy sê onthou net persvryheid is 'n voortdurende stryd waarin oorwinning nooit ten volle verseker word nie. Veral as dit kom by die verandering van leierskap van nasies en van lande. So, are you saying something well, between the lines? Exactly. Because we have our presidential elections next year. Exactly. Kaufeee, exactly. Change is inevitable. Ja. Hoe sê Wynand altyd? Ja. Of dinge moet so bly, of dinge moet verander. Ja. Maar so kan dit nie aangaan. Ja, maar dis nou presies wat en jy het dit nou reg gelees wat hierdie twee mense ook gesê het. Intussen as jy kyk na die Namibiese professionele media vakbond of 'n praktisyn, sê hy wel daar's sekere uitdagings wat ons daagliks in die gesig staar. Yes. En dit gaan oor persvryheid en wie van die politieke gesante wat miskien nog nie in bewin is nie, wil dalk wat van die pers vereis indien hulle aan bewind sou kom. Okay. Jy weet, en dit is daai ou storie van wat ek en jy dit ook gehad by 'n radiostasie wat ons gesê het, ons praat nie oor seks nie, en ons praat nie oor politiek nie, ons praat nie oor geloof. Ja. Want as jy daarbey betrokke raak, dan raak dinge complicated. Ja. It's almost like is dit tamaletjie. as difficult as being married in community of property. In community of your community. Married in your community. Ja. Goed. Die GMO oorlog is natuurlik weer warm hier in Namibië en dit is die genetiese gemodernifiseerde of gemodifiseerde, liewerste gemodifiseerde organismes. Genetiese gemodifiseerde organismes is ongelukkig deel van wat ons nodig het. Ekskuus tog. Ons kan maak wat ons wil, maar die Namibiese Bioveiligheidsraad maak kapsie teen die feit dat hierdie produkte ingevoer word na Namibië toe. Agra se senior bemarkingsbestuurder, Christine Strooi het intussen gereageer deur te sê aansoek is die aansoek teen of die verbod daarteen is standaardpraktyk ingevolge die Bioveiligheidswet van 2006. Skiet tog iets in my keel vandag. Al wat sy sê is ons voldoen net aan die wetgewing vir die invoer en hantering van die produkte. Die aansoek is vir produksie wat reeds vir baie jare op plaaslike rakke beskikbaar is.
of vir produkte liewerster. Dis niks niets nie, maar ek weet party mense is vir GMO produkte, party is teen die GMO produkte. En ek sê weer dit staan vir genetiese gemodifiseerde organismes. Baie mense het vroeër jare gepraat in soutte en kruie en alles speserye, dis daar het GMO in en hulle gaan dit nie gebruik nie. So op hierdie stadium is daar produsente wat sê ek stel nie daaraan belang nie. So is maar net baie belangrik. Ja. Dat ou kennis neem. Maar ekskuus tog julle. Wil jy 'n slukkie bier hê? Ja, ek het 'n bietjie van 'n aanboortigheid. Para in jou keel. Ja, ek het Is dit para? ek dink para. Hierdie is 'n para. Para. Ek dink 'n para met keel. Dirk is 'n parapleeg vandag. Ja, ek is 'n parapleeg, ekskuus. Ek weet nie wat ek hoop nie ek raak ook seker soos die ander hier om my nie. Maar ek het 'n regtig ou dingetjie in my keel. Wat lekker nuus ook op die voorblad. Dis Henriette Lambragt het foto's gestuur oor die Kaskaresies. Dis natuurlik by die Napso Securitas privaat skole sport week wat vanjaar in Walvis Baai aangebied word. En dit is oulik om hierdie jong knape te sien met hulle kaskarre, maar dis nie meer kaskarre soos wat ons dit ken nie. Vroeger jare het ons dit genoem seepkuskarre. Seepkus, want dit was van sulke bokse gemaak En die wiele. seep is in daai boks om ons afgelewer. Maar kan hierdie lyk na dragsters. Okay. Hierdie is pappa se swyswerk as jy daarna kyk. Die seepkus kaskar man, hulle noem dit hulle sê. Hulle groei daaraan en hierdie sport word elke jaar dit net al hoe groter en belangriker. So dit is baie lekker. I know that it's one of Dirk's biggest dreams, and we'll be working at one. Where Dirk says we need to have a go-kart racing competition in Windhoek. Ja. Jy praat al 5 jaar daar. Ek het alweer vergeet daarvan, maar dit is werklik waar een van my. As ek kyk na die heuwels wat ons het, die opdraandes en die afdraandes. Die heuwels fantasties. Lekker. Hulle moet maar daar kom optree. That'll be fantastic. As mens kyk na die paaie. Ja. Na Klein Windhoek oor die berg ander kant na Windhoek stad toe. Daar's soveel hier op klein koepe. Maar hierdie moet maatskappye wees wat serieus karre bou. Nie kaskarre nie. Jy weet ek praat van fietswiele. Ek praat van Red Bull, daai tipe van straatresiese. Tipe van inisiatief. Ek dink dit sal miskien moet ons 'n Infostream, street racing kaarts begin. En ons begin hierdie jaar beplan vir volgende jaar. I think I would be in for that. All right. Okay. Those of you out ideas. there who think that this is a great idea, maybe the Motoring Wednesday people, the Fakigose, the Melkies, all those guys. Andre, we get together, we put a team together, and we have the Infostream Go-Kart Windhoek competition. Yeah. But without engines. And we get the municipality involved and the traffic people that keep control and safety first. En weet jy wat sal lekker wees is we actually follow your company's progress in building this kart. You have to have 2 drivers in the go-kart. In the go-kart that you can swap, or maybe actually 4, because then they can do a proper relay. Your starter so there's driver, a circuit and you start a driver, then your second driver, third and fourth to the end. Yes. Because it will be a whole route, starting at the highest point, maybe in Kleine Cooper, going all the way down past Staatshuis, al die pad hier af by die groot kerk verby tot deur onder. But you've got to remember, go-karts without any engines, they've got to go downhill all the exactly. time. And that's why you have 4 drivers. You know, so at each point you change. Next one. But I mean, you can't just go downhill all the time. We're going to try and work that out. But what I'm trying to say is that that the couple of months, 3 months leading up to that race, the Infostream Go-Kart race of Namibia 2024, or maybe even end of 2023, every week you are on the show. In Herman Oosthuizen, Wat sê hy? Hy is mos ook in die karbedryf. Ja. He says dit klink interessant. Ek dink daai is lekker. Wynand Reed say I will enter a team called Prime. Have you heard the story about this Prime? I know. I've said that cool drink. I've sent them, him and Andre, I've sent them information about Prime that's actually. Ek weet nie wat drink hy mense. Ek weet nie wat gaan hulle koppies aan nie. I've sent them information yesterday, day before yesterday. Incredible. Yeah. Over the weekend, for those of you who don't know,
there were these two YouTubers, not going to mention their names, but they brought out a cold drink called Prime. And it's the newest form of energy drink, but over and above that, the stuff is highly expensive and all that. But you know what they actually did is the online gaming world that you and I have spoken about. They actually have got this Prime cold drink that, let's say you are playing Medal of Honor or whatever your game is, and you need some energy, then or Fortnite or something like that. Then you literally run to this bottle of Prime and you drink it, and then you're all ready to go. But the new generation is totally crazy. But they about also, this stuff. in the lid of the bottle, Yes. you got like a recharge voucher. So people are buying the cool drink in the hope that they can actually play another game. They get like credits by playing another game. That was one of the biggest selling issues. So that's kind of a loyalty program. Well, imagine that we have a drink called Infostream. Right. Okay, that's we call it IS, energy drink. Right. IS, and when you open the bottle, inside the lid, you can have recharge voucher for your phone. And we do it in conjunction with a service provider. You are too clever for words. It's this stuff is made of this. Liewe Okay. ouwes. Goed. Waar was ons? Waar is ons vandag? It's Food Friday, Food Friday again. not information, news, energy drink nee, ek dink Friday. ook so. In elk geval daar's 'n ek het net nog een fantastiese stukkie nuus in die koerant is die dorpsraad van Rebot werk saam met die Namibiese polisie om dwelmhandel en misbruik in die streek hok te slaan. 'n Nuwe dwelmeenheid is oopgemaak in Rebot. So wat ek aflei uit die artikel is dat jy hoef nou nie meer rond te bel vir 'n dealer nie, jy bel hierdie eenheid. No, Is dit it's nie not wat the way dit it goes. is? It's a crime nee. prevention unit. It's Oh, a new excuse, drug yeah. crime prevention. Because Where- what where it is the crime effectively prevention? shows us, hello, Johan, what it Okay, effectively shows us is that as the police is doing this particularly, that we might have a serious drug problem in Namibia. Word dit sê hier sodat hierdie eenheid gaan gebruik word om oorlog teen dwelmmisbruik in die dorp om kragte saam te smal, saam met die Namibiese polisie en die dorpsraad om oorlog te verklaar teen dwelmhandel. Ekskuus, ek het dit heel verkeerd verstaan. Right. Ek het gedog hulle begin soos Holland raak, jy kan nou legal boom koop. Maar dit lyk nie my so nie. Okay. Goed, julle ons gaan vinnige breek vat. Ons ekskuus, kom ons kyk gou advertensiekies as ons terugkom. Dit is een of twee bydrae en gesels met Chef Terry. So kom ons sê eers dankie vir Nikos. Kom kuier saam met ons hier by Nikos Pub en Grill. Kom join ons hier nou, Johan. Ons sê mobile diagnostics. Yes. Maak seker jy skakel vir Melkies 0812811737. Vir julle karre se check fault finding, services repairs, major accident repairs, electrical repairs, ECU performances and fuel saving. Okay, bietjie daarna. And we'd like to also say thank you to Melkies and his team for supporting Infostream Ja, baie Namibia. dankie. Wat baie nice is van hierdie ouens, as jy weet jy hoe baie kere is ons in 'n dilemma waar jy jou kar net nie wil start nie en jy sit by die huis and you don't know what's going on, and these guys actually come to you, they plug your car into their computer and they'll tell you exactly what is wrong. Weet jy wat moes ons eintlik baie Woensdag gedoen het? Ons moes eintlik Woensdag vir Fucking Gous en vir Melkie se ma gesê het geluk met hulle toekennings as Mr Elephant Rally en Juffrou Olifant Rally. Melkie se ma was verlede naweek by die Gobabes Rally aangewys as Mevrou Olifant Rally en Fakkie was meneer Olifant Rally. Baie nice. Is dit omdat hy so lank slurp het? Wie Okay. Kom ons koel bietjie af.
Kom ons koel bietjie die gesprek af vanoggend met Frosty's Ice. Baie dankie vir julle. Is refreshment unleashed. Alles is altyd baie lekkerder met 'n stukkie blokkie of 'n blokkie ys, stukkie ys. En dan wil ons gou hierso net ook noem dat daar is nog 'n plek waar daar gebraai word vandag. Okay. En dis natuurlik Friday Braai Day by Kippies. Dis reg. Ja, Friday Braai Day by Kippies. En dan as jy nog wil gaan braai op jou eie, maar net so 'n bietjie net die familie uitvat na iets anders. By Tony Rust is daar circuit racing dis môre. Ingangsfooi is net $50 per persoon. So is baie maklik. Jy kan maar net daar 'n draaitjie gemaak, die hekke maak om 10:00 môreoggend oop. I know that there are a whole bunch of guys, Andre Havengaan, sy familie, Michael Rust en sy Ja. mense. Daar is nog 'n hele paar ander wat natuurlik deelneem. I think what we might want to do is try and get Michael Rust and also perhaps Andre Havengaan onto the show next Wednesday. Ja, koos To dit so. talk about specifically when it comes to circuit racing in Namibia. I think there are a lot of intricacies that Yeah. your normal layman, your Joe Soap, just doesn't know. Al dit wat saak maak. Ek weet my beste gedeelte Zelly, sy het al klaar vir my gesê haar verjaarsdag geskenk. Wil sy graag in 'n racingskar op die Tony Rust racing track ry. So we're going to, that's a big present, but I think it's totally achievable. Ek het nou groot geskrik Kaufee. Ek sit nou in sweet hier so Terry kyk. Ek sit nou in sweet want ek nog Zelly wil 'n racing driver word en jy moet 'n karretjie bou vir hom. Glo my, daai gogga as hy byt dan sal ek seker maar nou racingskar moet Dis bou. net hier wat ek dan bedank as my vrou so iets sê. Sy moet maar met ons met die trike verder gaan. Okay. Chef Terry, wat kom sit gou hier so praat ons oor Gatsby. Ek het eintlik hier nog 'n ding. Kom sit hier en nogmaals welkom. Dankie. Ek weet nie wat doen jy of wat drink jy nie, want jy word altyd net jonger. Jy word net altyd mooier en jonger. Kyk, ek bedoel regtig waar, ek is nou nie. Weet ek, want dit lyk I asof had a jy haircut recently. Okay. Oh, is that what it Maak sin. Weet jy wat ek wil doen is voordat ons gou praat oor Gatsby's. Wil ek net gou vir julle ietsie wys, Kaufee en vir ons kykers. Ek het gegaan en ek het so 'n kort videoetjie bymekaar gesit. En dit gaan oor koseie aan baie dankie. Koseie aan Namibië, Botswana en Suid-Afrika. Nou, chef, ek weet jy gaan sit hom daar. Dankie, Dok. Ja. Ek weet jy gaan dalk van my verskil wat sekere goed aanbetref. Maar Chef Terry het op 'n stadium vir ons 'n ongelooflike bydrae gemaak oor die geskiedenis van potjiekos. As jy nou 'n 3-been potjie vat en die geskiedenis daarvan. Chef Terry het vir ons alles vertel tot en ek sê weer vir julle weet nie hoe werk die nate om 'n swart pot. Daai ringe waarvoor dit daar is. Yes. Maar in elk geval, ons kan weer daaroor gesels. Nou hierdie kos wat ek gedoen het is en ek vra verskoning vir die kwaliteit van die foto's, maar Kaufee dis net goed soos byvoorbeeld wat jy in die lande kry. Dis nou maar die buurlande Namibië, Botswana en Suid-Afrika. Putu-pap. Gaan probeer jy putu-pap of krummelpap iewers in Engeland kry. No, that's not going to work. Jy weet so, No, you'll get polenta, ja, which of is the yellow corn. korrek, of soets soos melktert. Oh ja. No. Okay, nou vir julle The Infostream closest to milk that is a Portuguese custard tart. Okay, ek hoor wie sê. So ek het nou sommer net vir interessantheid het ek gou hier 'n videoetjie bymekaar gesit wat ek praat van Suid-Afrika en Namibië, Botswana se eie kosse en ek is jammer, ek is daarop attent gemaak vanoggend dat daar 1 of 2 spelfoute is, maar ek moet sê toe ek dit bymekaar gesit het, was dit redelik vinnig. So terwyl ons hier 'n ou slukkie vat, kyk gou sommer na hierdie goed wat eie is aan hierdie 3 lande, soos byvoorbeeld 'n frikadel. Maar laat weet vir ons in die comments wat ek julle is ook nog eie wat ons dalk nie aangedink het nie.
as jy hom geëet. As hy daar sê. Ons gesels 'n bietjie oor Chef Terry wys daarop dat van hierdie goed soos byvoorbeeld vetkoek kry ook in Nigerië, maar ek wil net weer sê dat ek sê Suid-Afrika, Botswana en Namibia koffie, maar dit sluit nou nie Zimbabwe uit en ander buurlande, Swaziland. Hierdie was maar net vinnig net 'n montage geweest. Maar vetkoek, Chef Terry, jy sê jy kry dit in ander lande. Ja, jy doen. Dis 'n algemene ding wat daar's baie vir al die Afrika lande. Ja. Daar's baie van hulle wat 'n deegie bak in olie. Ja. En hulle het verskillende name vir dit. Maar dis basies 'n vetkoek. Okay. Ons noem dit 'n vetkoek want in Afrikaans dis 'n vetkoek want jy braai hom in vet. Ek hoor wat jy sê. Maar wat van goed soos kapanna byvoorbeeld en waterblommetjie breed? Ja, maar ek bedoel, Kapanna, isn't it's very Namibian ownership, isn't it? Namibia's named it kapanna. We call it kapanna. Is it the But that's- Oshivambo word for pieces of meat or something? I'm not too sure where the name comes from, but it's a form of street food where Okay. it's something that can be cooked quickly on a fire, and it's served with a vetkoek or with a bread roll En 'n relish, and a tipe van relish, ja. well, a type of salsa basically. 'n salsa, verskoon my, salsa ja. But it's come about as a national dish. I mean, it's now in restaurants. It's Yes. all over the place. And Namibia has taken it that step to actually nationalize it, Okay. where you do find forms of kapanna in South Africa and other countries, but we're the first ones to actually say, this is kapanna, this is what the dish is, Amazing. and it's developed from there. Ja, it's big food. It's big in the local food industry. Yeah, we even now have the Nedbank Kapanna Challenge. Kapanna where challenge. There's a competition. Yes. And there's the professional and there's the amateur competition. And Yeah. I think a professional who enters it can win a food trailer. Dis heeltemal reg. So it's Ek het met it's really chef great. met chef Philip Kleinsmid het 'n kontak gemaak, het vir hom 'n boodskap gestuur. Ongelukkig het hy glad nie gereageer nie, want ek wou gehad het hy met kom praat oor die Kapanna kompetisie, want hy is een van die judges daarin, of hy was. Maar jy is heeltemal reg. Die wenner kry 'n totaal toegeruste food trailer. Yeah. Maar daar's baie tegnieke aan. Moenie dink jy slap 'n klomp stukkies vleis op die kolle, maak 'n vetkoek en 'n relish nie. Ja. Daar's 'n klomp geheime. Yeah, and I mean, the spice itself. Dit byvoorbeeld is blykbaar die mother of all. Yeah. Jy weet. I mean, that makes or breaks your kapanna. Ja. So, Ja. especially if you make your own blend, Ja. Yes. you know. Koffie ons gesels Gatsby. Jy het bietjie agtergrond oor Gatsby daar. Ja, ek het Gatsby hierso. Ek wil net gou eers almal O ja, net weer wag. welkom. Ons is nou hierso. Kom ons kyk eens wie gesels Ons almal wil ook dan. net sê baie dankie aan Jan Braai in terme van how to make putu-pap. And so we talk about the Great Gatsby. En Kali Swart is ook op. Hy sê môre Môre, maat. Kali. Julle is mos my maats. Ja, Kali, ons is baie lief Kom, vir Kali, jou. Baie kom. kom kuier hierso 'n bietjie. Erik Kiris, hy sê how's it ookies? Hy be like lekker. Nou kom join ons hierso. En dan net ons nog 'n paar smaak mense. Ja. Dis lekker. Ons het nog vir Piet, hy sê ek hou van curry afval, maar my baas wil bo bly. Hy praat natuurlik seker van sy vrou. Elsje. Okay. Keer die afval. Herman weet jy wat is biltong en droë wors? wie wat speet se bynaam? Kiri. Oh my word. Kiri Spies. Ja. Spies? Ja. As 'n gaai Kiri. Dis reg. So sy bynaam is Kiri Spies. In die een hand die curry en die ander. Wel Piet, ekskuus jammer dat ek jou geheim weggee, maar dis Kiri Spies. Die meeste ouens het hom al die jare geken as Kiri Spies. Selfs as hy rugby daar. Annelies sê mielietert en melkkos. Definitief. Daar is moet ons by Zelly Kotse. Ek weet toe Zelly se dad nog gelewe het, het hy melkkos gemaak. Ja, en baie nou ewe skielik het Annelies my Easy hierso he lekkerste melk. melkkos. Can't we do that on a food Friday? Ek sê Is it difficult to make, by the way? Of saga pudding. Daai met die sago pudding. Now that's alchemy. Ja, Maar dit is dit okay. Alright, ons praat van Suid-Afrikaanse Ek kos. seker ons kan 'n plan maak met dit, right. maar ons moet die regte persoon inroep om dit te maak. Okay, miskien moet ons vir Annelies kry. Annelies, kan jy melkkos of kan jy mielietert maak? Hoekom Dit sal nie? baie nice Mense wees. maak 'n baie lekker mielietat.
Dan kom jy op die show asseblief. Ja. Volgende Vrydag. O nee, dis dalk braaibroodjie kompetisie volgende week. Ja, ons moet nog met Julia praat oor die volgende braaibroodjie kompetisie. Okay. Goed. Kom ons praat oor Gatsby. Al wat ek weet is dit was soort van uitgevind. Ons moet gepatenteer in Athlone in die Kaap, die Gatsby, die eerste Gatsby. Is dit reg, Terry? It is. Ja. The Gatsby is a South African version of a Dagwood. Of a? Dagwood. Oh, right. You know, Right. but- Yes. The history behind it is actually quite interesting. Yeah. I mean, you've done quite a bit of research on it. Ja, It's basically a dish that brings people together korrek. because everyone adds something to it. En dit was 1976. Is dit eintlik uitgevind, né? Nee? Rondom daar, ja. Ja, 1976. En die ou se naam was Rashid Pandi. Ja. Hy was daar in die Cape Flats by Athlone. En wat gebeur het is die werkers was besig om sy winkel soort van reg te maak en te restoreer en so meer. En toe sê hy, weet jy wat, ek wil graag vir hulle iets lekker gee om te eet. En toe gryp hy daar 'n stuk brood en hy sit daar op chips en bologna en slaaiblare en eier en eie en so meer. En hy maak dit en hy sny dit in sulke blokke. En the rest is history. Die Amazing, né? woord en die gereg Gatsby het gebly natuurlik nou. Okay. En Kaufeee was nou Wikipedia en hy was ook op ander bladsye. Yes. Die verskillende ingredients van Gatsby het nou evolve oor lande heen. Yeah, it can have up to 15 different ingredients. Wat? Ja, wat jy So what is really cool, and I gave you guys the link, you can just go in there. What is really cool is that Rashad Pandi, right, he wanted to, basically he was renovating his food shop. ja, And there were workers there. And so he wanted to serve something that is quick, however filling, to, for his workers, helping him to renovate his store. And then subsequently he got this bread mixture base, but he wanted to give his workers substance. if you know. wholesome. Ja. And then he gave it to them, and then it was one of his workers. The worker's name was Froggy. He actually declared the sandwich as a Gatsby mash. All right? But he was alluding to the movie The Great Gatsby. Heeltemal reg. And so we're not talking about the new movie, The Great Gatsby. There was an older version of The Great Gatsby. This is the remake of the latest one is the remake. The one that we have in our mind. What was his name again? The guy acting in it. He was also in Titanic. He didn't make it on the little plank. Fitzgerald. No. Nee, nee. Rose's boyfriend. But anyway, Zelly will know. But we talking about the It was long previous. before our times. Ja. The time where men were men and sheep were nervous. Ja. And Kyk, ons kom uit die era van bote uit, die Titanic, die Nossop en die die dromedaris, Ja, dromedaris, tyger die reiger nie. die Volkswagens van 'n hoë gesteel. So Kaufeee die wat se ou se naam wat hom gedoop het Gatsby? Froggy. Froggy. So dit is die begin 1976. That's it. Dis toe die Gatsby's begin het. En het julle al ooit, sê maar, jy vat 'n broodrolletjie, né, 'n broodjie. Ja. En dan smeer jy hom en dan sit jy chips, hierdie Simba chips. Well, op hom, yes. En so on. En- You know, it's en in that salad. concept, I isn't did it? that with white bread. We used to do that with white bread. Yes. Wat Jy dis? smeer hom Slices. botter en dan sit jy Simba Slices. chips of Ja. iets Ja. op. Crinkle cuts. Weet jy Kaufeee en Chef Terry, ek het gou-gou vir ons Infostreamers het ek 'n video gemaak oor die Gatsby's dat julle net 'n idee kan kry oor hoe lyk 'n Gatsby. Maar hy het soveel geure en kleure. Ja. Die belangrikste wat jy moet onthou is as jy hom in 'n baguette sit, in 'n lang baguette, Okay. dan kan jy hom in 4 of 5 of 6 porsies sny en elke happie vol, dit is vullend. Maar kyk, kom ons kyk gou na hierdie video.
Ons is terug. And we're back. Ons is terug. So as you can see, Terry has just gone back to his work bench. Ja. Sy place. Ons kuier, and ons he's kuier. preparing a wonderful Gatsby. Wat sê julle? Wat sê ons mense wat saam kuier Well, met Gatsby? dankie Zelly. Ja, dis Leonardo DiCaprio. That did Correct. the remake. Ja. You're right. So Maar die thanks Zelly for that info. novelist, Gerald Fitzgerald. Dis Ja. die eerste ou, hy het die Great Gatsby geskryf, dink ek. Hy was 'n Who was novelist, Gerald Fitzgerald. Gerald Fitzgerald. Gerald Fitzgerald. I thought it was Sorry, those Irish guys. Patrick Fitzgerald and Gerald Fitzpatrick. Ek onthou nie van Fitzgerald. Ja. As 'n novelist. Yes. Wat geskryf, maar in elk geval dis bietjie, dit was voor my tyd. Maar toe met my geboorte het iemand dit gerecycle in my mind. Ja. Iemand die storie vir my vertel van Fitzgerald wat dit geskryf het. Herman Oosthuizen sê, hoekom moet daar blare op het wees? Dis bokkos. Nou as jy vir Herman ken, hy is ons nou 'n vleisman. Maar kyk, onthou nou, Herman, jy Sê vir hom dis verkleed. ja, Herman, jy het nou weer nie geluister in die klas nie. Hy het nie weer geluister. Die ding met 'n Gatsby is, jy maak dit volgens jou smaak. Ja. So as ek 'n Gatsby maak, gaan ek ook nie blare opsit nie. Jy weet, maar ek het al 'n Gatsby gehad. Met chips op, met eie, met tamatie, met kruie Okay. en maalvleis met 'n sous dat dit hier afgeloop het, hier in die gange af tot daar buitekant. So jy maak maar nou wat jy wil. Vir my wat belangrik was, is daai vars slapchips. Yes. En ek het myne sommer 'n bietjie ekstra geassyn en gesout. Jy weet, ek sal ook bijvoorbeeld nou nie maklike blare insit nie, want die ding met my val staan is die blare sit hier vas. En as ek dan vir jou smile, Herman, dan hang jy 'n stuk petersilie. Ja. So, Onthou julle nog die beste plek in Windhoek waar die beste slapchips gemaak het? steemras. Maar jy het steemras gehad, dan het jy die Botha supermark gehad, né, op die hoek, en dan Ridas in Klein Windhoek. Daar oor kan die Shell diens Maar nog steeds daar in varkoor. varkoor. Diep oliegebraaide varkoor. Nee, chef Terry, is dit varkore? Ja. Dis Dis soos chips. Jy eet amper soos chips, maar varkoor moet jy daar by Ridas gaan kry. Russians. Russians, hulle het en daai tannie daar vra ek vir jou, hoe wil jy dit gesous en gespice hê, jy weet. Ja. Maar by Ridas is definitief 'n plek. Moet nie vir Banierspark OK Foods slapchips. Hulle is ook lekker. OK, daar het ons dit. Nog weer die vir julle wat Pionierspark bly daar by die OK. Gemaak daar 'n draaitjie, laat weet vir ons waar is julle gunsteling slapchips, vis en chips of Gatsby. Gatsby, waar ek weet waar koop ek my Gatsby's. Ja. En dis by 'n mini OK, mini Spar, mini Super Safe, net daar regs van Sunshop. Daar's die lekkerste Gatsby wat jy Did they make Gatsby's? ja. Gatsby's. It's called something super safe ja. market or something like that. Maar dis net regs as jy voor Sunshop staan, regs van Sunshop, klein drankwinkel, supermark takeaways. Gatsby's wat jy jouself vreet. Ja. Dat jou naaltjie staan soos 'n bokhoring uit. Maar baie lekker, baie lekker. Ja. So terwyl chef Terry daar agter vir ons opskep, ek wil net gou nog 'n advertensietjie hierso. En dit is die fondsinsameling van Kylie Goes America. Dit is eintlik iBit Agri. Wat julle sal ook daar sien, gaan na die webwerf toe www.ibitagri.com en dan kan jy jou bot insit vir skape en die fondse gaan vir die bydrae tot die USA Schools Nationals wat deur Nike aangebied word, maar daar is kostes verbonde en daar's 'n fondsinsameling vir Kylie. What is really cool about this, one of our supporters out of Ochivarongo, and hopefully we'll be able to get him either next week or the week afterwards, Mark Mucker, who's been a super supporter of Infostream Namibia. He's made it possible in terms of iBit Agri, which is not only an auction site, it's actually also sales and a purchase website, an online website in Namibia, who's supporting Kylie. And ek dink net is 'n wonderlike gebaar. Ja. Dankie Mark. Thank you so much. En die agter ons by Chef Terry het ons vir die
pragtige Julia, baie dankie Julia. Hallo Julia, wil jy kom hallo sê? Jy ons nuwe deel 'n spanlid van Infostream. Yes. Ek dink wat ons doen is ons met 'n chefs baadjie ontwerp Right. met so Infostream so op die That we can do. so op die mou, so groot af Infostream. Ja. Ek dink dit gaan lekker wees. O, daar op die bos. Dat jy kan hom sien van voor af. Dis reg. Maar soos jy werk, dink ek so langs die kant, as daar so Infostream hier gestaan het. Ja, sê. Dit kan maar met groot mooi wees. lyk. So wat hier op ons borskas is. So we've got go-karts, chef jerseys, or what do you call it? Chef's jacket. Daar's hy. Chef's jacket. So, hoe lyk hy? Chef dit ook. Julia gaan ook vir ons Wow. foto's neem van ons gas. Julia, kan ek jou los met die foto's? Dan kan jy vir ons dit stuur. Hey, are you seeing what I'm seeing, brother? Wel, jy gaan nou Het Ja. jy die kamera ek gestel? gaan hom nou stel. Because Okay. you need to see what Ek Terry gaan did. as And Terry bring hom in, dan gaan ons nou daai kyk. he literally Jy did this sien in jy- half an hour. Terry, ou daai. Liewe Hou daai. ouwe. Ek gaan dit eers hierso. Wow. That is Absolutely Dit is- fantastic. Kaufeee, nou daar's vir jou 'n Gatsby. Now Terry, hoe sit jy daar? now that And I finished it Is off with a- a little bit of peri-piri sauce. okay. Traditionally, it's with mayonnaise or tomato sauce and stuff like that, but I mean, Yes. that's a bit tame. Yeah, I know. We need to get a little bit of a stinger in there. And this is a very nice sauce. You mag taste maar. it now. Let me have a look at that Wag, sauce. sê Chef Julia. Did you Sê put ook the 'n foto sauce van on ons already? saamneem? Yes, I have. Oh, I put a little bit on, but you can always add more. Right. So this Ja, is a daar's ons fotograaf. Nabasco sauce. kyk eers gou daarna Julia. We've got to have a look at Julia. Daar's hy. Smile for the camera. Dankie. Dankie sê nie so. Now have a look at this Gatsby. Isn't that How's it? cool? Ek wel, Kaufeee, wat sê jy? Karen is op Karen Malan. Het jy Sy verstaan sê wat nou, 'n Gatsby is? Lekker man, lekker. Ja, Eric so sny. Okiri. Ja. Okiri is ook, I say now that's what I call a Gatsby, absolutely. And so, wow, Het jy al ooit this so een could feed an gesien? army. This is I mean, as you said earlier, it can have all sorts of different fillings. right. Gaan nou why not One of the most famous fillings is fried calamari rings. Yes. Slap chips, fried calamari rings, tomatoes, lettuce, cucumber, onion, Maar hierdie ding is ongelooflik. sauces of your choice, cheese, eggs. Can you imagine that? As you're cutting that, I can only imagine that with what was the gentleman's name who actually made this with Froggy that actually called it? Borde. Nee, ons eet dit op koerantpapier. Maar vir julle. We are eating it on koerantpapier because Froggy, who hom in koerant gegee. named this, he probably didn't have a plate to eat it from. So Dirkas, there we go. Ek is happy. Ek eet Is hom. jy happy? Ek eet hom vandag op die financial news. Perfect. I'll Like a do it budget. on the Namibian must avoid the resource curse. Ja, baie lekker. You just love Ja. your job. Ah, yes. That's fantastic. Wat ek sê is hierdie Hey, Zino. Zino is hier so. Oh, jy's die ouer broer. al wat ek vir julle kan sê is nou wat het ons op hierdie Gatsby vandag? Ons Dis het, 'n massiewe stuk kos. yeah. Ons het, I've used rocket leaves Ja. and some spring onions, Ja. Right. and then we've got some onions, tomatoes, Yeah. cheese, fried eggs, slap chips, Ja. and which is the steak Kapanna steak. Kapanna steak. So, Dis 'n kapanna steak so, and then a dash of Portuguese peri-piri sauce. maar dis jou eie sousie. That's my own recipe. Baie lekker. It's going to be in the shops very soon. Oh, Ek that's moet going to sê- be cool. Yeah. Ek het nou hierdie chili pepper spice blend Jy het kan, ek nou. jy kan dit ook opgooi. Dis bitterlik lekker op 'n op so 'n broodjie. Especially with eggs. Lekker. Wow. Kan ek daai ene vat? Jy kan. Ek begin Kaufeee, ek begin hier van 'n kant af. Does hy?
Oh, say. You want a middle I'm piece? eh? feeling, yes, please, if I may. No, honestly, that you're reading my mind like there's no tomorrow. Talk about knowing your customers. Huh? Yes, fantastic. Man, Hier is twee snytjies vleis wat ek geval het. Kapanaki, is dat reg? Dankie. Say, Man, oh man. and how's that? So this is Ek kan ook. natuurlijk I'm moet going to jy. climb in. Natuurlijk moet jy. wow. Okay. So can you imagine that there are 11 people watching us eat? Wel, Dis baie lekker. And you can understand why it's a small portion, but it's filling. Yes. ja. Die koffie, jy moet maar terugsit tussen die broodjie wat jy eet. Want hulle dat val uit, maar is heerlik. Ek moes jou eintlik 40 jaar terug ontmoet het. And we could have had this all our lives. Wel, Is dit nou nie lekker nie? die kapanna steak saam met die eier is wonderlik. En dan die kapanna steak eier en die chips en die kaas is nog beter. En dan kom die rocket geur deur en die Pepperiness. en die eie en die uitjies. En dan die kaas maak altyd lekker. Ja. Maar wat heerlik is hoe smaaklik die hele happie is. Ek bedoel, And how appetizing it looks. dit does, nee? En sien jy Herman Oosthuizen, dit is hoekom Terry gesê het daar moet 'n paar blare by wees to give it some color. However, Terry, I'd like to ask something. You know, now that we had the history of the Gatsby and all that kind of stuff, I mean, this could comfortably serve, I think, 4 people at least, isn't it? What do you think is the cost of this? I mean, this is an elaborate Gatsby. You can get an economy Gatsby. Yeah, You Maar die can get broodjie, a- die gas, die baguette was $9. Die baguette was $9. in here, there's 1 tomato, half an onion, half an onion. half an onion. There are 4 eggs. Right, There's 1 steak, right. about 150 grams steak. There's 4 slices of cheese, which come to about 50 grams. Okay. There's a portion of slap chips. Which at the supermarket, if you're going to just pick it up, you can either do it yourself, 1 potato. Exactly, I guess. 1 potato basically. Right. Say 1.5 potatoes. Okay. And then 4 a eggs. French loaf. Yeah. French loaf was $9. Ek het $9 betaal vir Yeah. hom. So you can create a meal for 4 people for under $50. Ja. Incredible. Ek sou sê hierdie maaltyd vir 1 2 3 Ja. 4 5 6 7 7 mense $45. There you go. So don't moan, Namibians. You Namibians. You moan too much. Ja. The cost of food, you just need to know what to do. And let me tell you something. I'm a hamburger lover, but I think I might be changing my mind. Gatsby can put a hamburger to Coffee? shame very To shame, quickly. Yeah? to shame. Koffie, wat jy ook kan doen is, jy kan natuurlik vir jouself 'n lekker Portuguese rol koop. Yeah. Terwyl ons hier smaaklik eet, gaan ek weer vir julle die video wys, daar is ook die resep. Jy kan 'n Portuguese rol koop, met ander woorde 'n meal for one. Halwe porsie You chips. don't have to make big Gatsby's. Nee, You can nee. make small bags. Kyk, jy en dan koop jy vir jou 'n halwe porsie chips. Dis $15 vir Ja. 2 mense. Want dis genoeg chips. En 2 eiers. Okay, kom ons kyk gou weer daarna. Smaak lekker. Stuur vir ons julle boodskapies. Cheers, bye.
Wat sê? Nabasco. We back. Nabasco. We're talking about the Nabasco sauce, which is really cool. May I try some of it? Hoorie, Please, go for it. hoorie, al wat ek vir julle kan sê is, Chef Terry, hierdie was vir my besonder lekker. Dit was. Ek moet vir jou sê This is die really, gereg. really special. We had a half a fantastic. portion each, and Yes, kind of satisfied, isn't it? definitely, Yeah. you know, I can go for at least till this evening without Ja, having to have ja. with lunch. Maar wat vir my lekker is as jy nou vinnig dink mamma, pappa, 2 kinders, 3 kinders. Yeah. Eet op een bord. Ja. En jy hoef nie aardappels te maak nie, vat sommer slap chips, laat hom klaar. Want toe ek die slap chips koop vanoggend, toe sê ek gooi sommer klaar sout na sy op. So al wat nou gekom het oor die eier en die kaas, tomatie, is daai chili pepper sous. Die chakalaka, ek weet nie in die hele wêreld nie, maar by ons kry jy chakalaka steak. Chakalaka steak is soos amper soos minute steak Kaufeee, want kyk, chakalaka word mos in reepies gesny. Dis reg. Vir die vetkoek. Ja. So jy kry by, wel ek kan dit sommer sê, by van die superspars kry jy chakalaka steak. Ja. Die lekkerte is hy's klaar met die chakalaka spice, is hy gespice. So jy hoef ook nie jou vleis te spike nie. Vinniger, druk 'n slukkie. Jy's soos ek. O, Sorry, but is hy your sauce is fantastic. But try this one. ek gaan nou. Chicken livers, piri-piri, the chicken in it, braai. I eat woema. You're not going to be sorry. Woema. Kaufeee, You caught me off guard there. okay. Ons kyk wie gesels saam. Nee, hy's klomp, is dat nie so. Kom ons kyk. Claudine Nelson, ons pragtige Claudine, sy's ook 'n fellow entertainer and musician. Sy sê that looks delicious. Hello everyone. En dan Karen Malan sê green pepper, Yes. possibly. Yeah. Green pepper. Weet jy enige Yeah, you can a Gatsby you can build to net your soos jy wil taste. kaart Yes. gee. Add what you want, take out what you want. But the key ingredients are the bread, slop chips. Yes. That's it. Ja. And Those the are rest two you key can go ingredients. crazy. The rest you can do Van whatever you want. bologna tot maalvleis tot eier tot Kaufeee. Jy het 'n resep gepos, né? Nee? Yeah, Okay, actually, I put on the recipe. I'll just put it on again, so that everybody can benefit from this. Piet Spies sê hy soek van jou sous. I will organize this for you, Piet. Don't you worry, we'll get you sorted, even if you're on Bloemfontein, because Piet is not allowed to partake in any competitions because he can't win it. The prizes can't leave the Ons sal vir jou stuur, Piet. yeah. Ek sal Ah, of bring. it's quite a long recipe, to be quite honest. It is. I mean, it can have up to 15 ingredients. Ja. Yes. So Maar alles is variable. it is. Dis mik en druk, jy besluit. Yeah. Maar so Chef I mean, Terry here sê, we've got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 Ja. ingredients. ja. En daar het jy dit. Slap chips, bietjie van die greens, rocket. Dan is daar vleisie, eie, kaas, tomatie, eier en dan die sousie bo. Heerlik, heerlik, heerlik. Have you recovered? Kaufeee, Recovered. Wynand, would you like a piece of the Gatsby? He would like a piece of was the on. Gatsby. Pass it on. So fantastic. Hier is This julle- was absolutely great. moet- Loved jy every moet second of omgee. it. Every bite. Baie nice. Chef Terry, baie dankie. Dis 'n groot plesier. Elke keer as jy kom kuier is dit 'n moerse sukses. Dis altyd lekker om hier te wees. Ons gaan weer 'n tydjie maak wanneer jy beskikbaar is. En vir al julle infostreamers, hoop julle het 'n lekker resep vir die naweek, vir die familie. Yes. En jy kan of daai kry jy 'n baguette, French loaf. Jy kan ook net gewone breadchins gebruik as jy wil. Of Cream 'n is a ciabatta. market. Of 'n ciabatta, Ons ciabatta altyd ook. market. Ja. Cream is a market. Ons altyd target. Baguette. Baguette. Oh, it's Baguette. baguette. Oh, French loaf. French. Dis so. Français. So ek sê vir jou baie Op 'n dankie en knol. dankies. En dankie vir jou Groot moeite. plesier. Ja. Enige tyd. Kaffie is daar nog boodskapies. Ja, is nie Piet wat sê hy soek van die sous. And I think we can almost call it a day unless we just want to have a real good look at the weather. Ja, kom ons kyk gou na die weer Okay. vir die naweek. So kind of cloudy. Now there's a little bit of a breeze. Okay, so I'm giving everybody here as we speak, giving them the
satellite picture. En ewe skielik het dit bewolk geraak buitekant. Ja. Yeah. And then we'll have a closer look they- at the Met Office. Is hierdie wolke koue wolke? Ons gaan nou of is dit, Ek kyk. dink dit kan 'n bietjie Reënwolke. koeler Dis geraak. een van die twee. Is of koel of reën. weer, ja, een van die twee. Ek het vanoggend vir koffie gesê. Kom ons kyk wat sê die So the weer. weather for tomorrow, Yeah. and tomorrow is going to be the 6th of May. The interior partly cloudy and hot with showers in the extreme southeast. And then the coast partly cloudy and cool. Ek dink môre kan ons weer 'n dag verwag soos vanoggend. Have you got the duvets on your beds already, or are you guys still Ja. sleeping on Nee, the myne. lakens Nee, and stuff? vensters oop. Ja, my Okay. ook. Dis 'n lekker, dis heerlik. Ek moet sê dit is nog nie winterkoud nie. Nee. Ja. Venster oop, maar my waterkoeler is af van nou af. Want dit is koel genoeg in die nag, maar nog nie winterduwy nie. Ja. Nee, nog nie. Nee, nog nie. At the coast, die van julle wat by die see is, Napsu sport events en al sulke goed, so tussen 20-22 grade by die kus. Hier in Windhoek in die sentrale gedeelte is 28. Dan kyk ons 'n bietjie na Katima Mulilo 32, Ondangwa 33, Oshakati 32, Otjiwarongo 31. Pretty much in the ballpark figure. Then as we go down south, it gets a little bit cooler. Rehoboth 28, Mariental 32, Keetmans Hopeloos 31. En dan kyk ek 'n bietjie Luderitz 26 en dan gaan ons 'n bietjie Gobabis en Buitepos so 29 grade. So eintlik baie lekker temperature. Nee. Ja, ek dink die Napsu, dis baie belangrik dat die ouens wat by Napsu is, dat julle dit geniet. Dis natuurlik 'n groot skoolevent. Ja. En dan aan die ander kant wat ook belangrik is dat baie mense net bietjie gaan kuier by die kus. Ja. En net bietjie die naweek weggebreek of nie net kus toe nie, maar ander plekke toe dat jy veilig ry en dit geniet. I heard there's at least 3,500 people by the private school. Wow, Maklik. at the Napsu. Maklik. Wow, Ja. big event. Ja. Ja. Ek het een van Gotta ons keep oud that sport kollegas, going. oud kollega, ons het vanoggend gepraat van die oud kollegas wat met aansterk, Joep en Christo. En dat is ook vir Almarie, ook 'n oud kollega van ons, haar seun speel tennis, hy is in die top toernooie gekies. As jy kyk, dink sy kyk dalk baie sterkte ook vir julle, ons hou duim vas. En 'n lekker naweek. En dan Môre. ook dankie aan Julia en Wynand. Baie Hulle dankie. eet op die oomblik hulle Gatsby's. Sonder die tweeetjie sou ons nie ons vuurtjie gehad het vanoggend nie. Is So dit? thank you to Ja. Julia en Wynand. Wat was hy? En dan Zino, ek weet jy kyk, jou broer sit hier en wag vir jou. Kom. Maak Baie dankie julle. Safety 1000, dankie vir die tyd wat jy opgeoffer het vanoggend saam met jou familie vir die naweek. Geniet dit. En ons gesels Lekker gou naweek saam. vir julle. Ja. Okay, julle cheers koffie. Bye Van my bye. kant af groete eers. Bye bye julle. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.